Vergun my die geleentheid om die verwelkomings te doen. En dis 'n redelike lang lys, maar hier is niemand op hierdie lys wat gering is nie. Ek wil begin deur elke afgevaardigde en elke gade spesiaal te verwelkom. Dit is wie en wat georganiseerde landbou in Suid-Afrika en in die Noord-Kaap is. Dankie vir die bydrae. Dankie vir die passie. En ek hou nie van die woord opoffering nie. Maar dankie vir die goeie tydsbestuur dat jy beskikbaar is om die werk te doen. Dan het ons sprekers, Dr. Henning Gericke, Theo Foster, Dr. Johnny van der Merwe. En hy is nie net 'n spreker nie. Hy gaan lekker praat. Jaco Minnaar verwelkom ons aan ook as Agri SA se president spesiaal by ons. Jaco is 'n boer soos ons. En boere is gewoond om baase te wees totdat hulle by georganiseerde landbou kom. Dan is hulle die baas, want dan het hulle leiers. En Jaco is ons, hy is nie ons baas nie, maar hy is ons leier. So dankie dat ons ons leier hier kan hê en dankie dat hy ook 'n spreker kan wees. Dan die hele uitvoerende bestuur van die Noord-Kaap, die van julle wat nou weggeloop het daar by die vergadering en julle werk nie gedoen het nie, dankie dat julle ten minste nou hier is. Nee, ek het weer eens gesê die kongresgangers, maar die kongresgangers is ook meer as net die uitvoerende bestuur, so welkom aan hulle ook. Dan ons toekoms verwelkom ek hierso, ons sprekers van ons skole, van Hoërskool Martin Oosthuizen, Benny Maan, Stefan Marits, Sandra Steenkamp, Skoolhoof Andre Maton, agter is 'n spesiale lokaal waar as julle klaar gepraat het, wat julle aanlyn met julle skoolwerk kan aangaan. Sprekers van Hoërskool Landbouskool Jacobsdal, Jannie de Waal, Roelofse, onderwyser Scott Venter. Joe Scholes is 'n produk van die Hoërskool Jacobsdal. Is ek reg, Joe? So julle hoef nie die klasse by te woon nie, dit lyk my nie dit help nie. Dan ons spesiale woord van welkom aan ons jongboer finaliste Stefan Becker en Sybrand Venter. Dankie dat julle die moeite gedoen het en die passie wat julle vir julle landbou het ook met ons kom deel aan die kompetisie deel te neem. Ons ouditeure van Pricewaterhouse, JP Allen, Helene Nel en Pelser Maloney. Sonder julle as die boeke nie klop nie, is die boere in die moeilikheid. Dankie dat julle hier is. Verteenwoordiger van die departement van is meneer Jan Hoon. Jan, dankie dat jy 'n old school navorsing in departementele amptenaar is. Daar is 'n ding waar old school 'n kompliment is. En nie 'n term wat gebruik word om iemand wat redundant geraak het mee aan te spreek nie. Ek gebruik dit in terme van 'n kompliment. Dan het ook 'n verteenwoordiger van Vrystaat Landbou College, Dr. Antoni Geyer, hy het spesiaal by my verskoning gemaak vandag dat hy ongelukkig nie hier kan wees nie. Nou hoop ek hy is onvoorspelbaar en daag op nie. Verteenwoordigers van Absa, meneer Eben Meiburg, JG Hoorn, Napier de Kok, welkom by ons. Ek gesels met 'n maat van my wat 'n groot saaiboer is daar in die Boland. En hulle is mos maar besorg oor ons ouens wat nou deur die droogte gekom het. Nou vra hy, hoe gaan dit beter? Gaan dit nou by julle beter? En hoe lyk jy goed? Nou sê ek klaar, maar ek sê vir hom, man, die skuldvlakke is maar hoog. Toe sê hy, man, wees dankbaar vir skuld. As ons nie kon skuld gemaak het nie, was daar nie meer mense op die plase in Suid-Afrika nie. En hy het dit ligtelik bedoel, maar is baie waar. Sonder ons landboufinansiers kan landbou so wiele nie geolie word en rol nie. Dan aan die, Marianne ken nie hierdie mense nie. Hier het iewers 'n fout gekom. Maar Annelie Lerm en Chris Lerm, is dit nuwe mense? Nee, ons ou vriende van Toyota. Ek hoop ons het julle nog lank by ons. Maar elke keer wat julle hier is, is dit vir ons spesiaal. Spesiale woord van welkom aan julle twee. En dankie ook vir die betrokkenheid deur die res van die jaar by ons organisasie. GWK se verteenwoordigers, Leonora Lou, is ek reg, jy het weer 'n spreekbeurt gevra, Leonora? Jan Kreer en Jaco Voges. Standard Bank se verteenwoordigers, as ek met hulle praat, moet ek 'n bietjie laer sak, mense, dis my finansiers. Meneer Brendan Jacobs, Jan Daniel Strydom en Drieke Strydom, baie welkom, ons verteenwoordigers van Saroa, Alice Pienaar Maree, Rorija van Eck, Melissa Kentani, Rengata Daniel of Daniel. Santam se verteenwoordigers, Hannelie Kroese, Louis Olivier en Jacques Roberts. Hannelie, daar was 1 jaar, was daar so 'n verwysingkie wat verkeerd kon opgeneem word, wat gesê het, maar wat gepraat het van jou as deel van die furniture. Nou in my vrou se huis is furniture verskriklik belangrik. So wanneer jy deel is van die furniture, dan moet jy weet jy is 'n belangrike gedeelte. Verteenwoordigers van Galileo Capital, die mense wat deesdae ons beleggingsportefeulje hanteer, alom aan julle bekend, Theo Foster, George Robertson en Monique Brasler. OVK se verteenwoordiger Kobus Tron, Nedbank se manne wat by ons is, Pieter Botha, Ludwig Fleming en Anton van die Kerk. En Tech Resort, ou bekendes Callie Silje, Mario Botha en Gerard Diedriks. Pannar, Flip Botha, verteenwoordiger van Johnsons, vir in geval hier 'n koue front uitbreek, Parkas, Celine Saronia, dankie by voorbaat. Work Accident Support Limited, ook 'n man wat vir ons deur jare baie goeie diens en baie loyaliteit toon binne in ons besigheid, meneer Stefan Pietersen. FNB, Paul van der Berg, Petrie van der Merwe, King Price se verteenwoordiger Radger Leroux, verteenwoordiger van Landbank, meneer Brendan Plaatjies en meneer Karel Burger, ook ou bekendes en mense wat deelneem aan daar waar georganiseerde landboufunksies het. Ubaru, Chris Besuitnout, Wirbak, Leon Wenink. 'n Spesiale woord van welkom dan ook, omdat die mense ook al so deel van ons personeel is, Brande Tooi en Jolanda Botha, NWKV, upperclass boere Pieter Leroux, wolmanne is mos daarom farmers, hulle is mos nie boere nie, maar welkom aan die farmers. Dan die baie belangrike gedeelte van die media. Die media is nie ons diensknegte nie, die media is ons boodskappers. En ons het oor al die jare veral met hierdie mense op hierdie lys 'n besonderse goeie verhouding opgebou van openlik en eerlikheid en ook vertroue, omdat die boodskap wat altyd van ons af uitkom, suiwer oorgedra word. Ek verwelkom dan vir Annelie Kulman, Farmers Weekly, Isabel van Tonder van OFM, Corneille Grywenstein van Communiek, Shanay Kemp, wat onafhanklike verslaggewer is, so die res van julle weet wie vanaand vir die drankies betaal, daar is een van julle wat daarom geld verdien, en meneer Koos Topisani van Veeplaas. Dan aan ons werksmense, aan ons blue collars, die manne wat ons klankopname en ons videoopname doen, Pieter Botha en Quinton Werner, baie dankie. Dankie dat die goed seepglad loop, dat het laas jaar so geloop en ek het vertrou dit gaan vanjaar weer so loop. Dan 'n spesiale woord van verwelkoming aan Dirk en sy span. En Jesus, die span raak al groter. Ons sal weer moet kyk na die salarisrekening weer. Dis Dirk, Marianne, Janine en Louise Jacobs. En is Topiso nog met ons? Ah, Topiso is ook nog met ons. Sonder ons personeel kan ons besigheid nie loop nie. Sonder ons personeel was hierdie, wat ons vandag hier gedoen het, ook nie 'n moontlikheid nie. Baie dankie ook aan spesiaal aan julle. Indien ek iemand oorgeslaan het, kom sê vir my na die tyd, dan sal ek jou persoonlik soen vir 'n verwelkoming.